Goeiemiddag, goeiemiddag. Man, dis feestyd hier buite, jong. Dis feestyd hier buite. En ons sien dit elke dag rondom ons, ons ervaar dit elke dag. En dit bring my by die vraag, man, hoe hou ons aan God vas in hierdie feestyd? Hoe hou jy as gelowige, hoe hou jy jou stand in hierdie tyd? Hoe bly jy 'n gelowige? Hoe bly jy binne in Shoprite se rye, binne in Checkers se rye, by die petrolstasies, in die verkeer, in die woelighede, hoe bly jy 'n kind van God? Raak jy ook ontstel, raak jy ook omgekrap? Blaas jy ook uit teenoor die kassiere wat ek en wat stadig is en hulle kan nie en al die klompe dinge by die werkspartytjies, join jy ook maar, vat jy ook maar ietsie net om in te pas, want almal plaas nou die druk op jou en jy het tog die hele jaar net so hard soos hulle gewerk, maar nou het jou werkgewer net drie koeldrankies daarso. En jy is ook eintlik 'n koeldrank drinker. Jy drink mos nou juice, want jy lewe mos nou gesond ook nou, maar hier's nou nie juicy, hier's nou net die dranke en goede en ag, wat sal jy ook nou maar enetjie vat? En want dit is ook mos maar net nou en jy het hard gewerk vir alles en die goede en die baas sê mos nou vir jou dankie deur dit. Hoe bly jy 'n Christen? Hoe bly jy 'n Christen as daar net parties reg rondom jou is en jy is al een wat nou secluded is en nie ingesluit is by die feestelikhede nie? Hoekom voel jy dan dat jy nou as Christen nie die tyd so kan geniet nie, want jy is mos nou 'n Christen? So nou raak jy half en half stuck up en jy wil nie stuck up wees nie. So daarom join jy maar die goede. En so verval ons maar in hierdie tipe van dinge, maar kom ek bemoedig u vandag, man. Kom ek bemoedig u vandag in Johannes 1 vers Johannes 1 Johannes 4 vers 6. Hy sê, "Maar ons is kinders van God." Johannes is ja in die woord. Hy sê, "Maar ons is kinders van God. Almal wat vir God ken, doen wat ons sê." Almal wat vir God ken, doen wat ons sê. Johannes skryf die ding in die Bybel. So as u die Bybel gaan lees en u doen wat die Bybel sê, u ken vir God en dan gaan u staan by dit wat uit die Bybel vir u sê. En hy sê, "Almal wat vir God ken, doen wat ons sê. Almal wat nie kinders van God is nie, doen nie wat ons sê nie." Wat sê Johannes? Johannes sê almal, as jy nie 'n kind van God is nie, doen jy nie wat die Bybel vir jou sê, doen jy nie wat die woord aan jou oopmaak nie, dan vereenselwig jy jou met die wêreld. Dis wat Johannes hier sê. En daarom weet ons wie het 'n gees wat lieg en wie het God se gees, die gees van die waarheid. So jy kan nou maar Januarie kan jy maar weer terugkom. Jy kan jou maar weer sê hoe jammer en goed, maar jy is nie 'n kind van God nie, want jy behou nie God se woord nie. Jy doen nie wat hy sê nie. Hy sê, "Kom doen net wat ek sê." Hy sê almal wat Here, Here sê, gaan nie hemel toe nie. So dink 'n bietjie na oor die saak. Ons dien 'n genadevolle God. Ja, ons doen. Maar ons besluit ons kan nie nou nie. Ons kan nie nou nie. Here, my geld lyk nou so mooi, maar laat ek net nou spend op een ou botteltjie die, een ou botteltjie daai. Here, laat ek net vir een keer, as gou net in 2 dae, Here, wat ek gou net die dingetjie doen. U gaan my mos vergewe. Ek weet U is 'n liefdevolle God. Ek weet U is 'n genadevolle God. En dan doen ons nie wat hy sê nie en hy sê ons lieg. Hy sê ons is bedrieërs. Hy sê ons is die kinders van God nie. Kom ons hou 'n bietjie by dit. Ons hou by die woord van die Here en die Here seën u.